Iewerste in jou gemoed vra jy die vraag: wie is Constantia Kruin? Wat doen hulle? Wat is vir hulle belangrik? Nou deur die eeue heen het God sy kerk gebou deur mense te roep, hulle te vorm, hulle te stuur. Hierdie gemeente maak disippels en stuur disippels. En dit word mooi saamgevat met hierdie mooi logo van ons. As jy die logo sien en die verduideliking daarvan, gaan dit vir jou eintlik alles sê. En dan sal ek afsluit met die visie. So die logo sê vir ons, Christus is in die middelpunt van hierdie gemeente. Die herontdekking van Christus as die koning van die totale kosmos. Ons belydenis dat ons hom eer en aanbid as die Here, die eienaar van ons lewens. Dis vir ons verskriklik belangrik. Maar ons weet dat die Vader ook die Gees gestuur het. Die Gees wat vir ons gawes gee. So op die logo sal jy sien hier's verskeie blokkies. En van daardie blokkies is al gekleurd en hulle is by en om die kruis en dan is daar blokkies wat los is. Die blokkies wat naby die kruis alreeds ingebou is, is lidmate wat hulle gawes ontdek het, of dit nou 'n profeet, 'n priester, 'n evangelis, 'n leraar of 'n herder is. Efesiërs 4 vers 11, hulle is ingebou in hierdie gemeente. Want hulle weet ek moet toegerus word. Ek moet gaan diens lewer. Ek moet 'n verskil maak deur sout en lig vir die wêreld te wees. Is dit nie jy nie? Hoort jy nie so naby aan Jesus as sy volgeling, dat as hy vir jou sê kom, volg my, dat jy sal sê hier is ek, Here, gebruik my nie? Dan is jy een van daardie losblokkies wat nou hierdie uitnodiging kry. Kom, word deel. Kom dien saam, kom volg saam, kom groei saam. Kom ervaar die liefde van hierdie geloofsfamilie op 'n baie besonderse manier. Maar jy sal ook sien dat daardie blokkies is eintlik ook 'n simbool van mense wat deur Christus gestuur word. Elkeen van ons is 'n gestuurde. Waar ek werk, waar ek woon, my vriende, dan maak ek 'n verskil as iemand wat die karakter van Christus Jesus aangetrek het. En daarom is ons 'n gemeente wat sê, gaan maak 'n verskil. Ons rus jou toe. Gaan doen wat Christus vir jou vra om te gaan doen. Ons is 'n liggaam wat in en uit asem. So wat sê ons visie? Ons visie sê dat die Here stuur elkeen van ons na verwondes toe, binne en buite die gemeente, om lewens te verander deur hulp en hoop te bring. Hoor jy die woord verwondes? Ons is almal gebroke op een of ander manier, of geestelik, of emosioneel, of fisies. En daardie behoeftes wil hierdie gemeente voldoen deur ons verskeie bedieninge. En jy sal soos wat jy verder op die skakels ingaan, sal jy hierdie besonderhede kry. Maar ons wil jou graag op 'n geloofsreis neem dat jy geestelik sterk en gesond word. Ons wil graag verhoudings herstel en deur die verskeie bedieninge in ons klein groepe wil ons jou versorg dat daar ook herstel sal kom. En deur jou fisiese versorging, deur kos en klere of wat ook al jy nodig mag hê, wil ons graag hê jy moet heelheid ervaar. Ek nooi jou saam, kom reis saam met ons, word heel in Christus en leef voluit tot eer van sy naam.